Goedemorgen en welkom bij Christus Mijn Leven Gemeente en please consider dot life. Vandaag gaan ons praat oor aansprekelijkheid teenoor God. Kom ons buig ons hoofde asseblief. Eerbare Hemelse Vader, dank u dat u ons bewust maakt van ons aansprekelijkheid. Dank u dat u ons gedagtes vir die studie voorbereid. Dit bid ons nederig om Jezus' naam. Amen. Aansprekelijkheid teenoor God. Die misdaad van die eeuwen is die misbruik van geld. Die misdaad van die eeuwen is die misbruik van geld. Meer leiding is door die vloek van geld aan die mensdom gebring as moontlik door enige ander oorzaak. Geld het die meest dodelijke en die meest skandelijke dade in die geschiedenis van die wereld geïnspireerd. Nasies is daardoor verwoes. Zelfs continenten is in die meest bloedige en verwoestende oorlog gedompel. Families en individuen het die bitterste twisten en gevechten aangewend. Nie as gevolg van pijn en armoede nie, maar weens die onrechtmatige boosheid van geld. Gierigheid, hebzig, inhaligheid is die zonde wat ons bang is om oor te gesels. Is een van die dodelijkste en verdoemendste zondes wat in die Bijbel voorkomt. Een van die 10 gebooie behandelt dit uitsluitlik en dit wordt uitgewys als een van die felste vijanden van een mensse leven. Gierigheid is een van die mensse felste vijanden. Die zonde van hebzig, covetousness in Engels, zal niet ongestraft worden. Nie. Goddelijke ontevredenheid is op Achan bezoek, omdat hij die wig van goud in die Babylonische kledingstuk begeer en gegryp het. Dit het op Gehazi neergekom, wie Naaman aangeharklop het en met leens 2 talente zilver en 2 kledingstukken ontvang het. Met die resultaat, die melaatsheid van Naaman het op hom neergesak. Die dood van Ananias en Safira, wat hulle getref het, wat een deel van die prijs teruggehou het, is wat ook kan gebeuren. Dit is die zonde waaroor ek vanoggend met jou wil bespreek. Daar is duisende wat stelselmatig en normaalweg Godse geld weerhou en misbruik. En die 8e gebod sê, dit sê nie, jy mag nie steel, behalwe van die Here nie. Elkeen van ons moet een dag voor die rechtersbank van Christus staan en getuig oor ons ontvangstes en ons inkomstes, oor ons accumulaties en oor ons uitgaves en ons motieven en ons methodes. Ons moet alles onder die soekende onderzicht van hom gebring, wat onder die soekende onderzoek van hom gebring word. Wie se oë soos 'n vuurvlam is, dit gaan gebeur. Net een paar woorde oor die verhouding van geestelikheid tot geld eerstens. Ek besef dat vir baie is die geldkwestie een sensitieve thema. Dat die grove en vuil metaal en papier wat ons geld noem, wat ons voorgee om in seisoene van geestelike verheerliking te veracht, eindelijk vermy moet word. Ons geestelike sensitiviteit is so delikaat, dat ons geneig is om ons rug op so 'n bose onderwerp te draai. Wanneer een prediker oor geld praat, word hy gekritiseer deur diegene wat graag die evangelie bekla. Maar as die geldkwestie nie in die evangelie ingesluit word nie,
dan het Jezus een groot deel van zijn tijd aan dingen besteed en geleer wat niet die evangelie is nie. En dan handel een groot gedeelte van het Nieuwe Testament het thema wat aan die evangelie vreemd is. Toegepaste en praktische Christendom vereist dat die geldkwestie bespreek wordt. En dit is dikwijls die vuurproef van ons Christen wezen. Ons kan veronderstel dat die grootste geestelijke leraar van die eeuw homself zou beperken tot gesprekken over geloof, hoop en liefde. Dit komt als een duidelijke verrassing voor baie wanneer hulle besef hoeveel Jezus gesê gehad het oor die rechte en die verkeerde gebruik van eiendom en geld. Geld was die hoofthema van die meeste van sy adresse en gelijkenisse. Een tekstvers in elke 6 in Matteus, Markus en Lucas gaan oor geld. Net so 16 van die 29 groot gelijkenisse. So wat het Jezus gedink en gesê oor geld? Dit is onbelangrijk wat mens oor geld dink, maar dit is van die grootste belang om te weet wat Jezus oor geld gedink en gesê het. Kom ons skandeer vinnig deur sommige van sy onderrig. Begin met die wereldse grootste preek, Matteus 6 versies 19 tot 34. Hoor hierso. Moenie vir julle skatte op die aarde oplê nie. Niemand kan twee meesters dien nie. Moenie bekommer oor wat julle sal eet of wat julle sal drink nie. Soek eerst die koninkryk en al hierdie dinge sal bygevoeg word. In Matteus 19 versies 16 tot 22 vind ons die onderhoud van die ryk jong man. Let die volgende woorde op asseblief. Verkoop wat jy het. Gee aan die armes. Kom en volg my. Die probleem was dat die jongman hom nie as 'n rentmeester beskou het nie, maar as 'n eienaar. As hy die ware visie en insig gehad het, sou dit nie moeilik gewees het om sy rug op die Here sy geld te draai nie. God het Abraham op die proef gestel, maar wou hom nie toelaat om dit deur te voer nie. Christus het die jong heerser op die proef gestel, en hy het misluk. Indien hy al sou wou verkoop het, sou Jesus hom ongetwyfeld gestop het om dit te doen. Want Jesus wou nie sy geld hê nie. Hy wou sy siel red. So hoe skaars sal die rykers in die koninkryk van God ingaan? Markus 10 vers 23. Nadat Jesus met die jong ryk heerser gepraat het, het Petrus gevra, wat sal ons sê? Wat sal ons hê? En Jesus het hom verseker van 100-voudige materiële noodsaaklikhede en die ewige lewe, Matteus 19 versie 27 tot 29. Dan in Matteus 20, die volgende hoofstuk, is die gelijkenis van die huisheer. En in Matteus 21 die wingerd en die ontroue boere. En in Matteus 22 poog die fariseers om vast te pen oor belasting en tiendes. En hy antwoord, gee dan aan die keizer wat die keizer toekom en aan God wat God toekom. En so erken Christus die reg van die staat om die burger te belas. So die verband is baie duidelik en logies dat hy verwys na tiende in dieselfde sin wanneer dit ons verhouding met God aangaan. In Matteus 23 spreek Jesus die wee toe op tiende betalers wat die hele gees van tiendes so ernstig oortree. In Matteus 25 is die gelijkenis van die talente. Die meester herhaal die beginsel weer en weer.
dat God die talenten aan ons toevertrouw en ons met verantwoording aan hom lever. En in Markus 12 het Jezus teen die tesorie gesit en die les van die weduwee en die twee muntstukke gelever. Om geld te geven was deel van ons godsdienstige leven. Wat deel van ons godsdienstige leven is, die Christus raak gezien wordt. Wat een gedachte. Dan in Lukas 12, vers 15. Pas op voor gierigheid. Want de mensen leven bestaan niet in die oervloed van wat hij bezit niet. In die volgende hoofdstuk 12 is die gelijkenis van die rijk dwaas en die vraag: wie zal daar die dingen dan wees? In Lukas 16 wordt die gelijkenis van die onbetrouwbare rentmeester gevind. En dit is die climax sleutel: rentmeesterschap en Godse eienaarschap. Hoe kan ons zo'n oorzicht maken? Zonder om diep onder die indruk te wees, dat daar niet net gevaren bestaan nie, maar ook oorvloedige goddelijke leiding en bijstand. Om die strikken van goud en geld te ontsnappen, benodig ons die krachtige bescherming van Godse genade, door die veiligheid van hier die rentmeesterschapsverhouding met God. En dit is vooral waar in hierdie laatste dag van onstuimige gierigheid. Verwijzings oor rentmeesterskap skyn deur die Bijbel van Genesis tot Openbaring, soos 'n ware melkweg oor sy bladsye, al 1565 van hulle, min of meer. Ek het dus geen verskoning om te maak om julle gedagtes 'n bietjie te laat wei in hierdie financiële fase van die kwestie van rentmeesterskap nie. Reg verstaan en beoefen is tiende net so daad van aanbidding en net so noodzakelijk as wat gebed en lof is. Wat is aanbidding? Aanbidding is die gee van self aan God. Geld in 'n sekere sin is een deel van die ek wat brein en inspanning verteenwoordig. So wat sal ek aan die Here gee, vra die psalmdigter? Lof, verering, aanbidding, hart, lewe en geld is die antwoorde. So erkenning is ook 'n daad van aanbidding. Die Chinese christene noem die tiendes geurige geld. Wierook, met sy stijgende kolom aromatische rook, wat altijd een symbool van toewijding. En die Here het een lekker geur ontvang. Het is een groot waarheid. En een groot waarheid is, die noodzakelijke punt is niet die tiende nie. Maar die tiende betaler, nie die skenking nie, maar die skenker, nie die geld nie, maar die man, die vrou, nie die besittings nie, maar die besitter, dis die groot waarheid. Dit wat jy sê en verklaar is nie genoeg nie. Die werklike hier binnen moet met dit wat jy doen saamgaan. En God kyk noukeurig na die skenker om te sien of daar egtheid of skynheiligheid is. En die tiende is die meest tastbare, persoonlike, praktiese, proportionele en volmaakte manier om daardeur die eienaarskap van God te erken en die rentmeesterskap van die mens, wat sedert die skepping van die wêreld ingestel is. Kom eens kyk na spiritualiteit, nie communisme nie. Dit was nie communisme of socialisme nie. Nie een op- of een afskuif nie. Die kern van communisme is onszelf,
die hart van rentmeesterskap is andere. Dis die teenoorgestelde van communisme. Hulle is so ver uit mekaar as die Noordpool van die Suidpool. So anders als dag en nacht. Socialisme is een vals en droomfilosofie van die leven. Het is een skimfilosofie wat met halve waarhede op een utopie skep. Dit verklaar edele ideale en gelijkheid, broederschap en gerechtigheid zonder God. Maar in werkelijkheid verkrummelt dit voor die meer doenloze feit dat die mens zelfzuchtig, achterdochtig en begeerig is en zonder enige kracht van zelfvernieuwing. Maar rentmeesterschap stel God bekend als die soevereine eienaar van alle eiendom en alle vermoens. Dit bevestig die uitdaging van getrouwe administratie van alles wat aan God behoort, wat in jou besit is. En hoewel jy geen rechte van eienaarskap op aanspraak kan maak nie, kan jy nie die plig van beheerskap doen deur die administratie na die collectieve lichaam van die samenleving oor te dra nie. Die individu self en niemand anders nie is verantwoordelik teenoor God. Rentmeesterskap was een heerlijke werkelijkheid in die tijd van die vroege reën. Met die laat reën sal rentmeesterskap weer sy regmatige plek inneem. En ons is baie naby daai punt. Toe die Heilige Gees op Pinkster afgekom het om in mans en vrouwens te woon, het hy die beheer en beheer van hulle hele levens aangeneem. Daar moet niks wees wat nie onder sy inspiratie en leiding was nie. Dit volg dus noodzakelijk dat die besittings en eiendom van die disciples en hulle uitgawes van geld onderhewig was aan sy reël. Hulle inkomstes en uitgawes is deur die Heilige Gees beheer en beheer deur hierdie beginsel. Dit sou nie 'n volle en 'n voldoende redding wees wat nie verlossing van die kwaadaardige kracht van geld verskaf het nie. So die Pinksterdag is die versekering dat wanneer die Heilige Gees in sy volheid in die hart inkom, die aardse besittings die eerste plek verloor en geld slechts waardeer word as een manier om ons liefde aan God te bewys en diens aan ons medemens te doen. Met ander woorde, God en jy, God en ek, is vennote en collega's. Woorde is volop, goedkoop, makkelijk, maar as ons geloof op die Sabbat beoefen, is die opstandigste wereld se drukste dag. En as ons tiende in dieselfde sondes in die Here se tesorie betaal, het ons dieselfde geloof. Ons kan nie God en geld dien nie, maar ons kan God met ons geld dien. En die klag oor die geweldige behoefte aan meer geld vir God, se werk vandag is blote bewys van die beperkte mate waarin die krag van die Heilige Gees onder ons bekend is. Ek wil dit herhaal. Die klag oor die geweldige behoefte aan meer geld vir God se werk vandag is blote bewys van die beperkte mate waarin die krag van die Heilige Gees onder ons bekend is. Kom ons keer nou terug van
die streng geldfase na oorsig van die machtige beginsels wat die fundamenten van stewardship vorm, rentmeesterskap vorm. Denk weer aan Godse eienaarskap. Die wereld is die Heere, omdat hij het gevormd. En zonder sy voortdurende handhaving zal dit een chaos ineenstort. God het dus eiendomsrecht. Dis ook in alle dingen van die mens. En dit is waar dat die mens besit het, maar besit is nie eienaarskap nie. Tienders dui aan of ons erken dat ons net trustees is of trouwens maar net die pos as eienaar. Energie in watte vorm, echte energie in watte vorm, ook dan, fysisch, geestelijk, moraal of geestelijk, is een vertrouwen op God. En afgezien van hom, kan ons niks doen nie. Ons kan niks zonder die skepperse voortdurende, die voortgezette samenwerking produceren of verdienen. Of verdienen. Elke persoon wat die wereld, wat in die wereld komt, is een skuldenaar aan God en is afhankelijk van sy voordeel. So ons leef op Godse tijd, doen zaken op Godse hoofstad, als ik het zo kan stel, verstrek op voorwaarde dat hij 1/10 zal krijgen, hij die voorkeur krediteer zal wees, en sy deel kom eerste. Daarom is dit de erkenning van Godse eienaarskap op Godse eie termen. En hierdie eeuwige voorwaarde is fundamenteel recht en zal bindend wees zolang die mens blijft voortleven. Dit is die ware christelijke filosofie van geld of eiendom. Als ik misdadig raak, oortree ek my vertrouwe en word een verduistering, een wanbetaler, wat my reg om mede vennootskap met God verbeur. En wie die een wat so vertrouwe oortree. So erkenning van die soevereine heerskappij van God word een geweldige geestelike dwang en die lewe, die werking van een beginsel en een voorrecht wat sy vergroting merk, want ek neem bewustelijk God in vennootskap in my hele lewe. Dit is een deurlopende concept van my beperking en afhankelijkheid en sy liefdevolle zorg is voortdurend voor my. En so word tiende, soos dit moet wees, eindelijk een siel van die hart. Rentmeesterskap maak van die lewe een heilige roeping. Ek is Godse man, ek is Godse vrou en hy is my God. Wat is die ware nieuwe verbondsverhouding? Dit is wat het is. Een man is een rentmeester. Hij is niet een trustee nie. Een trusteeskap als een term in hierdie verband is te koud en formeel. En op zijn beste is dit net suggestief. Een trustee administreert die boedel van een dooie of afgeweeste testateur, afwezige testateur. Sy dienst word beheer deur wettige controle en vereistes. En God gebruik die oosterse termen, rentmeester, steward, nie net om een trustee en een dienaar nie, maar een vriend. Een rentmeester is die
tolk van die verstand van die lewe. Lief vir die Here. Dit word so vertolk. En een van die bestuurders se voorregte is om te deel wat hy help om te produseer. En die hele appellasie het die hele christelike houding ten opzichte van eiendom, inkomsten en lone en rijkdom getuig. Die woord steward, rentmeester, kom uit die Griekse woord oikonomos, waaruit ons die woord ekonoom aflei. So rentmeesterskap, stewardship, is nie 'n dienskantoor nie, maar een vertrouwelijke verhouding van vertrouwen. Een rentmeester is aangespreek vir die administratie van die belangen van sy hoofmaat in sy afwezigheid. Hy is nie 'n blote dienskneg. Dit is ons vreugdevolle voorreg om op te staan van die regsdienst en oor te gaan na vriendskappe toe. Abraham, wat tiende geskenk het, is die vriend van God genoemd, terwijl een dienaar nie weet wat sy Heer doen nie. So wat die goedheid van God sy aanspraak op die tiende betref, kan een analogie uit die sekulêre wêreld aangevoer word. So ons is bekend met en gee instemming met die ethiek van menselijke verpligtinge. Dit is een eerbiedsreel onder alle mans om betaling van voldoende waarde vir die gebruik van geld of eiendom in besit van ander te lewer. En so is die basiese wet van ons ekonomiese stelsel. Die staat hef belasting. Die lener betaal rente. Die verhuurder versamel huur. Dit word allemaal betaal in erkenning van 'n ander se eienaarskap en is herinnerings aan ons verpligtinge en die beperking van ons regte en gesag. Dit word wettelik so erken. Maar bo die regering, bo die samelewing, bo enige koöperatiewe liggame of individu, staan God. En Godse eienaarskap, wat die mense rentmeesterskap impliseer, dra daardeur plechtige verantwoordelikheid en aanspreeklikheid. En vir hom is daar positiewe, persoonlike, periodieke, primêre diens, wat ons eers erken in die tiende betale. God het nie ons tiendes nodig nie. Alle 10 tiendes, wat hy kan neem soos wat hy behaag, hy kan het doen, hy kan die hele 10 tiendes neem, nie net 1 tiende nie. Maar die praktyk van die beginsel is nodig deur die mens. God wil nie ons geld hê nie, maar ons liefde, ons vertroue en ons vertroue in ons goddelike liefdevolle vernoot. So tiende is gestig vir die mense voordeel. God stel nooit 'n willekeurige wet of instelling in nie. Geestelik, moreel of geestelik of fisies. Dit is nie net tot voordeel van die mens nie. Die tiende is geen uitsondering nie. Dit is nie vir God se voordeel nie, maar vir ons voordeel. En as dit nie vir ons karakterontwikkeling was nie, sou God dit nie hê of verkleineer nie. Nou, soos ons weet, is die Sabbat vir die mens gemaak en nie die mens vir die Sabbat nie. Markus 2 vers 27. Net so is tiende vir die mens gemaak en nie 'n man of 'n vrou vir die tiende nie. God se wette kom tot stand met die dinge waarvoor hulle aangesoek word, aansoek doen. Hulle is die gevolg van die verhouding
wat geskep is. So rentmeesterskap was operatief die oomblik toe Adam een levende siel geskep is deur sy maker. Dit was dus nie gewortel in die uitdrukkelijke regsteenwoordiging nie. As daar nie een derde partij was nie, so Adam nog steeds aansprekelijk teenoor God wees. Dit sal herhaal dat alle Godse wette vir geestelike en tydelike geluk en welsyn van sy skepsels is. Elke jy moet daarvan het 'n basiese behoefte om net te doen wat beveel word. Godse wette skep nie pligte nie, hulle definieer hulle. En elke morele wet, wat dis 'n noodsaaklikheid vir sy, is dis 'n noodsaaklikheid vir sy verordeninge. En so is die ewige fundament van rentmeesterskap. Kom ons kyk na die toepassing van die beginsel van rentmeesterskap. Rentmeesterskap geld vir die 9 tiendes, sowel as die 1 tiende. Rentmeesterskap geld vir die 9 tiendes, net soos het geld vir die 1 tiende. Die betaling van die tiende gee ons nie lisensie om die rest te gebruik soos ons goed dink nie. Dit behels ons kry, ons hou en ons bestee volgens die wil van God. So die voorsiening van die regerende motief, beide om te kry en te gee, rentmeesterskap raak elke gebruik van geld. Dit is waar rentmeesterskap soveel dieper as tiende is. Soos dit gewoonlik verstaan word, want dit dek die hele lewe. Dit vereis die volle wedergeboorte in die lewering van God sy eie, wat in enige deel van die lewe doen, wat Christus ons wil doen, te alle tye sy eienaarskap en heerlikheid erken in alles wat jy en ek besit. Rentmeesterskap word toegepas op geregtigheid en 'n demonstrasie van geloof. So met ander woorde, die beginsel van rentmeesterskap sluit meer as geld in. Die beginsel van persoonlike toewyding voor die toewyding van die beursie kom. Selfbeheersing voor welvaartswyding, word dus uitgedruk in die woorde van die skrif, en het eers hulle eie self aan die Here gegee, 2 Korintiërs 8 vers 5. So die gee van geld is geen plaasvervanger om jouself te gee nie. Gereserveerde sitplekke in die koninkryk is nie te koop vir kontant nie. Petrus het vir Simon Magnus gesê, jou geld vergaan met jou, omdat jy gedink het, dat die gawe van God met geld gekoop kan word. Kom ons pas op vir die leer van Simon Magnus. 'N liberale aanbod van diens of geld is onduidelik oor 'n foutiewe of onvoldoende toewyding. Aan die ander kant, as ons bely om onsself te gee en dan ons middele te weerhou, is ons gevaarlik naby aan volgelinge, net soos Ananias en Safiras, wat 'n deel van die prys teruggehou het. Alles is 'n heilige vertroue wat gehou word of gebruik word, soos God sal aandui. En hier is die belangrike punt van rentmeesterskap. Die persoon wat hier misluk met die 9 tiendes,
misluk in alles. Denk voor een oomblik van geld kry. Die man is gemakkelijk met die verkrijgende faculteiten. Waar ook al die beskawing gevestigd is, is die geld ding een van die eerste stappen in die vooruitzig van die barbaars tot die beskawing. So geld maak is die groot ding, wat je onderskei van dit wat barbaars is, tot wat beskaafd is. En hoe groter die beskawing en hoe meer industries dit is, hoe meer geld word in noodzakelijkheid en hoe meer dit verspreid word. En die onbeskaafde kan dier ruilhandel kry, ja, hy kan oorleef. Die onbeskaafde. Hy het nie geld nodig gehad. Maar die beskaafde land, die beskaafde lande, in hulle is daar immers een bewuste noodzakelijkheid vir geld. En die neiging is om geld te verdien vir die universele besetting. Met meniges word dit die hoofvoorwerp waarvoor hulle lewe. So ons is besonder een geldende ouderdom meer as in enige vorige tydperk. Ons denkt net geld. Daar is groter geldgevare als op enige vorige tydperk in die wereldse geschiedenis. So kom ons kyk of dit nie die heersende passie van die lewe word nie. Maar dier die liefde van geld word die mens baie sleg in sy hantering daarvan. Hy word selfsugtig. Hy begin gryp en onverskillig raak teenoor God. Maar die erkenning van jou rentmeesterskap lig die lewe op een heeltemal ander vlak toe. Geleentheid met vermoë om dienst te lewe. Goeie rentmeesterskap is geleentheid met vermoë om dienst te lewe. Dit behels eerlijkheid en gerechtigheid in alle omgang met ons medemense. Daar is geen waardige mens, rentmeesterskap, wat nie een manse verhouding met al die ander mans insluit nie. En waar dit in werking is, word geen afskuwelike rand se wil na Godse winkelhuis oorgeplaas nie. Verder erkenning van die feit, dat God oor alles is, sal bitterheid en twist tussen werkgevers en werknemers heeltemal voorkom. God is oor alles. Gee besliste karakter vir alle besigheidstransaksies. Die lewe sal nie verdeel word in sekulêre en heilige nie. Ons besigheid sal so heilig wees as ons 'n gebedsbijeenkomst beskou en sal gevoer word in die vrees van God. So elke besigheid sal dan so hanteer word. Weereens, ons sin is 'n rykdom wat opbou. En daar is 'n vreemde, verlammende mag oor geld. Die neiging is om uit die diens van God sy goud en silwer te slaan en te sluit en dit aan te wend tot selfverheffing. Een ander krag word dan die meester van die siel. Hoe meer mans en vrouwens het, hoe meer hulle wil, en buitensporigheid volg in die nasleep van rijkdom, want die toename in rijkdom vermeerder ons behoeftes. En daar is natuurlijk een wye verskil tussen ons behoeftes en ons werklike behoeftes. Dinge wat as luxere beskou word, wanneer die salaris laar is, word oënskynlik noodsaaklikhede wanneer die inkomste vermeerder word. So geld is die groot skepper van behoeftes, hoofsaaklik kunsmatig. So sonder geld is ons in werklike wil
Met geld is ons een kunstmatige wil. So ons als rentmeesters moet in hierdie tijdperk van wilde geldmaak missies rondkyk en besef waar ons onszelf vindt. Onverskoonbare oordadigheid om God van zijn geld te beroof, om egoïsme en trots te bewerkstellig en om te dien aan die laar instinkte en aptijd van ons natuur is een van die sondes van die tijd. So rentmeesterskap leidt tot economie wat heeltemal anders is als wat die wereld economie beskou. Tijd is geld, maar geld in teenstelling met tijd kan gered worden. Terwijl beide bestee kan worden, wijs en onverschillig. En daar is gelijke ramp, een begeerige gierigheid en verloren afval en verval. Rentmeesters is verteenwoordigers zowel als dienaars. Hulle sal so lewe as om die geest van hulle meester te bevorder. Hulle leven sal gekenmerk word deur vrijheid en oordrewe vertoning. Een tiende vir God sal nooit negentiendes wat in selfvertrouwe gebruik word, geheilig word nie. Geld is die grootste middel waar die wereld het om sy begeertes te bevredig. Maar ons moet nie van die wereld wees nie. Ons moet wys in die beskikking van geld wat ons het. Ons moet met ander beginsels met hierdie middele werk. Ons moet wandel soos hulle wat die vlees gekruisig het, met die begeertes ook wat gekruisig is, Galasiërs 5 vers 24. En een van die meest actieve manieren om die kruisiging van die vlees te manifesteer en te handhaaf, is nooit om geld te gebruik om dit, zodat dit bevredig nie. So kom ons vul die lewe met groter gedagtes van die geestelike kracht en die moontlikheid van geld. Ons hele leven kan dus versterk word deur die manier waarop ons geld hanteer. So wanneer die beginsels van rentmeesterskap bemeester word in die leven, word die siel verlig, die doel vastgemessel, sociale genot word gesnoei en onheilige eienskappe. Die sakelewe word uitgevoer onder die mag van die goue heerskappy en siele wen word die passie. Dit is die oorvloedige seëninge van Godse bepalinge in 'n lewe van geloof en getrouheid. Waarlik, dit is 'n plegtige ding om 'n rentmeester te wees. Aanhangers word vereis om rekeninge te hou en te lever. Elke boekhouer staan voor die aankom van die ouditeur. Dit is 'n ernstige saak om die silver en goud van die skepper van alle dinge, die regter van die hele aarde, te hanteer. As dit 'n misdrijf is vir 'n kassier om die fondse wat by hom ingestel is te verduister, is er een misdrijf vir die executeur van 'n boedel om die toegepaste fondse wat hy hou as 'n trust vir 'n ander. As dit onreg is vir 'n werkgewer om die loon van 'n medemens vast te hou, wat van die opsetlike skuld van verduistering as 'n rentmeester van God dan? Die verskriklike moontlikheid moet ons vertroue verewig. Maar gelukkig is die woorde wat ons sin kan wees, goed gedaan, goeie en getroubare dienaar.
Hierdie is sommige van die beginsels van die mense rentmeesterskap en die eienaars van God. Wonderlike verhouding en vennootskap en opleiding van karakter lê vir jou voor. Wanneer jy rentmeesterskap korrek aanspreek en hanteer. En dit is jou aanspreeklikheid teenoor God. Nie net die 1 tiendes nie, maar die hele 10 tiendes. Die ander 9 tiendes spesifiek. Dit is jou aanspreeklikheid teenoor God. Kom ons buig ons hoofde asseblief. Dierbare Hemelse Vader, dankie vir hierdie studie. Dankie dat U ons met vermoëns toerus om wel in die moderne eeuw geld te maak. En mag elkeen vandag vir ons wat hier luister besef, dit is nie net vir die eie ek, maar dit moet aangewend word as rentmeester tot diens van andere, diens tot die koninkryk. Help ons met daar die beplanning. Mag ons lese wees dat U 'n vennoot in ons lewe is, soos wat daar staan in die Bybel. In Spreuke 3 versies 5 en 6. Mag ons alles wat ons oor moet dink en oor moet besluit, U as vennootskap inneem en betrokke kry by daardie besluit. Hoe moet ons hierdie 9 tiendes aanwend? Sodat ek nog kan lewe, maar dat ek meestal van dit gebruik tot eer en verheerliking van die koninkryk. Mag dit elke persoon sy gebed van vandag aan wees. Dit is ons nederige gebed in die naam van Jesus. Amen.